Goeienavond julle, ek dink het is mooi 7 uur, ons kan maar afskop vanavond. Baie welkom by vanavondse saam ja, reis deur die lewe. En vanavond is 'n bietjie 'n swaarder tema, as mens oor die moeilike dinge en die uitdagende dinge van die lewe praat. Dis maar ook deel van die lewe nê, die kaleidoskoop van kleure en alles wat ons in die lewe het. En ek dink dis vooral rondom ook uitdagende dinge in die lewe waar hierdie gawe van mindfulness vir ons ook baie kan bydra. Kom ons kyk sommer net vir interessantheid na die temas wat ons gedoen het en waarin ons op pad is en dat jy ook daarom kan uitsien vir wat voorlê en net die groot prentjie te kan kry. So ons het begin deur net te kyk na die twee vlerke van mindfulness. Liefdevol en volbewus en dit twee vlerke is waarmee ons die lewe en uitdagings en die wonderlike positiewe dinge tegemoet wil gaan om die rykdom van die lewe te ontgin. Daarna het ons nog 'n bietjie bewus geraak van ons gedagtelandskap en ons liggaamlandskap en geleer om daarna te luister na albei en ook die liggaam te benut as 'n poort na die nou toe. Ook ons bewussyn van ons gedagtes is 'n poort na die nou. En vorige keer het ons veral gefokus op een van die mindfulness se houdings en ingesteldheid, mentaliteit van aanvaarding of toelaat. En vandag 'n beweging na die moeilike toe. Ek het dit so 'n bietjie verander, jy sal sien, ek het so 'n egolose beweging na die moeilike toe, want ek dink daar's net 'n klein stukkie in die begin voordat ons by die moeilike kom, wat ek eers 'n bietjie net eers gaan aanspreek voordat ons daarna toe gaan. En dan volgende week praat ons oor die wondermomente van die lewe, dit wat die lewe vir mens bied en geleenthede en hoe om die rykdom van die skoonheid te ontgin wat elke dag vir jou lê en wag. Dis dan volgende week en die laaste week sluit ons dan af met so 'n oorsig oor alles en integrasie, hoe om dit nou nie net deel van meditasie oefeninge te maak nie, maar vooral ook hoe om dit te integreer in jou lewe. So, ons tema dan vandag is egolose beweging na die moeilike toe. So, dan wil ek net eers begin deur vir oomblik net vir almal van julle te vra om vir oomblik bewus te raak van ons kollektiewe pyn, swaar kry, ongemak, frustrasies, lyding. Wat ek dink as mense die kollektiewe pyn 'n bietjie meer van bewus is, ekskuus, ek sou dit lyk hierdie ding wanneer sommer stop. As ons van hierdie kollektiewe pyn meer bewus kan wees, dan dink ek gaan ons kan inzoom en fyn aanvoel waarmee ons vanaand ook moet werk. Want ek sit nou byvoorbeeld en dink aan elkeen van julle en ek het nou 'n bietjie voor die tyd gedink. Ek ken baie van julle wel en so die helfte omtrent nie, maar daar's heelwat wat ek besef is daar groot uitdagings in jou lewe. En as mens eintlik almal se pyn 'n bietjie bymekaar sit en self dink, hoe sou dit wees as ons alles in een pot sou gooi? Die hoop, pyn en lyding en ongemak en ook die van julle wat nou later inskakel met die video, kom ons gooi hulle ongemak en pyn ook nou sommer saam in dieselfde mandjie van pyn. En ons raak net eers bewus van die gevoel wat binne in jou ontstaan en die effek wat dit op jou het. Want ek dink dit nooi ons ook daarvoor om op 'n sekere manier hierdie pyn en lyding tegemoet te gaan. Want aan die een kant is daar pyn, maar daar's nie net pyn nie. Ek lees graag vir julle 'n baie mooi aanhaling van Helen Keller wat sy die volgende sê: Although the world is full of suffering, it is also full of overcoming it. So aan die een kant het ons hierdie hele mandjie vol pyn en dit is intens. En ek bedoel in haar lewe wat iemand wat blind was en doof is, wat eintlik net kon voel en kon luister, het sy baie baie swaar kry beleef. Maar wat sy ook beleef het, daar was ook die overcoming of it. Daar is ook oorwinning oor swaar kry. En ons almal gaan deur prosesse as ons deur hierdie swaar kry prosesse gaan om
om ergens te komen bij dat punt wat ons zwaarkry beleef en erken, maar ook uitgenooi word om dit te oorwinnen. Dit is wat ons onder andere een bietjie oor gaan nadink. Een van die maniere waarop iemand in die verlede daarover gedink het, en dit is Elizabeth Kübler-Ross, wat geskryf het oor die proces wat iemand gaan, wanneer iemand bijvoorbeeld een tijd van treur of pijn of een groot verandering moet beleef. Is eigenlijk interessant genoeg, eindelijk ontwikkel vir mense wat sterf, dat die manier waarop mense die prosesse gaan om te sterf, het sy toe nou later gebruik om ook te sê, dis die manier waarop mense wat nou achterblij ook deur die proces gaan. Maar sy het hierdie 5 stadia van dap-dap. Ek dink baie van julle ken dit natuurlijk. Daar is eerst die baie keer hierdie effek van ontkenning, dan is daar verskriklike woede, hoe kan het met my gebeur, hoe kom ek en so aan, dan begin mense bagen met mense en met God en met jouself en met alles, probeer ergens so bietjie arms draai om hierdie verandering te probeer terugdraai of beter te maak, dan een tyd van depressie en wat het baie moeilik en swaar is, en dan sê sy kom eers by die punt van acceptance aan. Sy het natuurlijk gesê dat hierdie stadia is nie precies altyd net so asof het in die volgorde is nie. Hierdie stadia is bedoel om eindelijk soos prosesse te sien wat men soms hier, soms daar en verskillende van hierdie emoties gaan beleef. Maar hierdie hele proces geef ons taal en het geef bykie vir ons een vorm van ruimte en raamwerk waarmee ons ook nou vanavond tegemoet kan gaan, en ook as ons nou begin met een meditatie, dat ons iets van een taal kan gee vir die type reacties wat ons kry op die swaarkry wat in ons levens is. Die dokters het op een stadium vir iemand wat boek geskryf het oor anxiety, the missing stage of grief, vraag gesê, hoor jy, maar daar is niks fout met jou nie. En telkens het sy ingegaan en sê, daar is niks fout met jou nie. Dokter sê, daar is niks fout met jou nie. En toe het sy besef dat die angst wat sy beleef en die angstaanval wat sy gereeld deurgaan, is eindelijk verbind met hierdie treur. En het sy toe nou een boek geskryf wat sê, maar daar kort ook nog stappe en nog ervarings en reacties op pijn en treur. En wat sy beleef het, as in haar lewe het sy angst, as die manier, die gezicht, of die masker waarmee die treur of die hartseer op die ouend gepresenteer het. So ek dink ook, dis die een ding wat ons sien, is dat eindelijk kom dit op verskillende maniere na ons toe. Nee, elkeen van ons beleef pijn en swaarkry en uitdaging en verlies anders. En hier in COVID-tyd het ons nou een meesterklas kon kry, oor die maniere waarop mense pyn en ongemak en verlies probeer hanteer. Ek wil kyk maar net op die internet hoe mense reageer. Nee, daar is absolute denial wat jy sien. Jy kry mense met radikale depressie, jy kry ander met soveel agressie soos jy kan. En so kry party wat het aanvaar, so gaan daar verskillende reaksies. Maar is absolute meestersklas om te sien en een inzicht te kry op mense se ervaring van verlies. En mense is nou makkelijk om te sê, maar ook ons eie ervaring van verlies. So, jy kan maar bietjie fyn begin aanvoel oor watter reaksie of fase van verlies jy ook al op die oomblik in hierdie moment is. Dit is 'n vreeslike mooi aanhaling wat iemand gesê het wat vir ons ietsie gee van hierdie perspektief. Laat ek om net hier vir julle oopmaak, is 'n baie besondere aanhaling, wat net ook ietsie van die hoop verduidelik wat daar is, te midde van dit. Our hearts break, but our hearts also heal. Dit is aan die een kant, dit is waar, die pijn is daar, maar dit genees ook. En hoe vind hierdie geneesing plaas? Hy skryf, the rope that pulls us from heartbreak to healing is love and awareness. En dit is die uitnodiging wat ons nou vandag veral oor gaan meegee, is hoe kan mens meegee aan hierdie uitnodiging om van verlies
en van die uitdagings van die leven te bewegen naar een vorm van gezond wees, healing. En die twee vlerken wat ons ontvang het, van liefde en bewustzijn, is die twee wat ons uitnooi. Hierdie gedigje stel het ook baie mooi. The way it is. En kyk hoe mooi beskryf hy bewustzijn hier as een amper soos een gouden draadje, en het op vanoggend vir julle gestuur, soos een gouden draad, of soos een touw wat recht deur die lewe met ons is, ten spyte van alles wat verander. There is a thread you follow. It goes among things that change, but it doesn't change. People wonder about what you are pursuing. You have to explain about the thread, but it's hard for others to see. While you hold it, it can get lost. Tragedies happen, people get hurt or die, and you suffer and get old. Nothing you do can stop times unfolding. You don't ever let go of the thread. Hierdie, kom ons sê, uitnodiging na bewustzijn is die gouden draad waarmee ons ook dan nou die volgende meditatie gaan doen. En hierdie meditatie wat ons nou mee gaan doen, gaan ons een bykie inskakel op dit wat ons nou in die raamwerk en een bykie taal wat ons nou gekry het, gaan ons een bykie daarna kyk en net een bykie versigtig inkyk in ons binnenwereld om ook jou eie unieke plek en proces te kan aanvoel. So ek wil vraag dat jy net waar jy sit rustig ons begin met die fondatie en die fondatie skep vir ons ruimte dat ons wel na moeilike emoties kan gaan kyk en moeilike gedagtes en situasies. Ek wil weer sê dat dit regtig my belangrik is dat ons moeite doen met hierdie fondatie deel wanneer jy vooral met moeilike emoties werk of as jy op 'n moeilike tydperk is. Ons wil sommer vinnig ingaan en gou-gou nou gaan kyk hoe gaan dit nou daar binne. Maar kom ons maak regtig moeite daarmee om net eers hierdie fondatie goed te vestig. So ek vraag van jou om net eers jou postuur bewus van te wees. Jou postuur dat het iets vertoon van iemand wat wakker is, iemand wat fyn wil luister, fyn teenwoordig wil wees, maar toch ook rustig is. Ons begin met die intentie. Die intentie gaan nou wees om fyn aan te voel hoe jy op hierdie stadium reflekteer oor dit wat moeilik en uitdagend is. En of jy kan teenwoordig wees met liefde by wat jy in jou binneste na voorskyn gaan kry. Met hierdie intentie vraag jy eers om net lekker 3 keer diep asem te haal. Jy kan selfs jou skouers oplig in die asem, in en met die uitasem ervaar hoe spiere ontspan. Hoe jy met die uitaseming meegee en jy op jou eie tyd weer nog 'n keer diep inasem, met die fokus op die vloei van die asem in jou longe in, en smelt, meegee, oorgee in die uitaseming. Raak nou vooral bewus van die vaste basis waarop jy is, die voete op die grond wat vas en veilig is, en die sensaties in jou voete. En ervaar ook nou ietsie van die vastheid op jou stoel, die geborgenheid wat jy het
die veiligheid waar jy is, want die kamer waarin jy is, is ook een metafoor vir die ruimte, die veilige ruimte waarin enige iets na vore kan kom. En dat jy verbind is met allemaal wat saam sit vanavond en ook later na die video kyk, en verbind is ook dieper aan alles, ook spiritueel verbind is. Nee, vooral om nou na jou binnenkant te kyk met die verwachting om bewust te raak van iets wat vir jou besonder moeilik is of uitdagend is. Dit kan dalk die dood wees van iemand wat jy met die COVID-tyd moes groet, dit kan selfs iemand bietjie verder wees, of 'n ander type verlies in verhoudings, financieel of werk. Dalk is daar verskeie dinge wat by jou opkom, of dalk is daar net een rustige neutraliteit, dat jy op hierdie stadium voel, daar is nie iets wat specifiek sterk na vore kom nie, maar probeer toch fijn aanvoel, selfs iets uit die verlede wat dalk na jou toe kom, om net vir 'n oomblikkie met die twee vlerke van liefdevol bewustheid daarna te kan kyk. Dan kan jy net eers die feite daarvan in ag neem, wie of wat dit is, wanneer dit gebeur het, wat van hierdie gedagte het eerste opgekom. As dit vir jou moontlik is, probeer nou fyn ingestel na jou hart toe beweeg, na jou emosies, om te probeer aanvoel, wat is die ervaring op 'n emosionele vlak, wat eerste na vore kom? As daar iets na vore kom, wat is die kleur daarvan, wat is die grein daarvan? Is dit rou? Is dit sag? Is daar iets van 'n broosheid? En probeer werklik wat ook al die emosie is, al is dit hoe moeilik wat hier opdaag, verwelkom. Of het hartseer, of selfs as dit woede is. Wat ook al opdaag, wil ek jou voor uitnooi, dat jy dit liefdevol bewus ruimte sal gee daarvoor. En as die emosie te sterk of te swaar word vir jou, dan wil ek jy moet jy effens wegkyk van die emosie en net vir 'n oomblik weer die fondasie aanvoel, jou voete op die grond. En dan as jy effens kan terugkyk na die emosie, na die stuk verlies, of wat ook al jy in jou binneste beleef. Wees sag met jouself. Probeer met fyn aanvoeling, probeer inzoom hoe jy nou oor hierdie saak voel. Want heel moontlik, as jy môre oor dieselfde uitdaging nadink, dan kan daar 'n effense verskuiwing van kleur en die aard daarvan wees, die grein daarvan dalk. So probeer uitvind hoe hierdie saak van verlies of treuring, hoe jy dit nou uniek beleef, emosioneel.
Kom ons skuif die flitslig van ons aandag nou na die lichaam toe om te probeer aanvoel hoe dit in jou lichaam presenteer. Waar voel jy die emosie die prominentste? Is daar een klopping in jou hart? Is daar dat druk of spanning op jou maag? In jou vlak asemhaling moontlik? Sekere type emoties, kom sit hier in die middel by mens se keel, net in die holte onder die nek. Andere emoties is weer rondom die kop of selfs aan die spiere by mense se mond. Voel jy iets by jou rug of jou nek? Jou hand, is by die handpalms iets dalk wat jy ervaar daarvan? En as daar nergens iets prominent is nie, dan registreer jy ook net dat daar nie vir jou nou een sterk fysische weerspieling van hierdie emosie is. Maar probeer regtig fyn ingestel wees, hoe die emosie wat jy nou beleef het, nou ook fysies presenteer. In hierdie ruimte, hierdie kamer waar het veilig is om het maar te voel. Kom ons fokus nou op die asemhaling. Ons gaan nou vir 'n oomblik dus laat los van gedagtes, laat los van die emosie, en losmaak van die aanvoeling na die hele liggaam en net op asemhaling fokus. So, selfs as daar iets van die vorige ego terugkom van die emosie of gedagtes of sensasie, erken dit maar. Maar probeer dan oefen om te laat gaan aan dit wat telkens aan die deur kom klop van aandag en fokus op hoe die asem nou invloei. Met die uurglas wat ons nou mee besig is, is ons nou besig net met hierdie sandkorrelkie op hierdie moment. Hierdie asem teeg hier. Nie 'n stukkie wat verby is of wat voor lê nie, maar in hierdie sekonde waar jy dit nou die vloei fysies beleef, wat jou longe vol maak, en die vloei weer uit. En as jy dit kan regkry, om een asemteug jou aandag te kan byhou, dan is dit fenomenaal. Dan is dit al so ver gekom om vir 'n rukkie te kan fokus hierop, in die konteks van wat jy so pas op gefokus het. So, kom ons probeer nog so paar asemteë fyn aanvoel. En by die asem bly soos wat jy inkom en uitgaan. Kom ons skuif nou na die onderkant van hierdie uurglas, waar ons bewus gaan wees dat ons hele liggaam asemhaal. Asof die suurstof deur jou hele lyf ingeasem word en weer uitgaan. Vars en vol energie met die uitaseming. En raak bewus van die spasie waarin jy is, die fisiese ruimte. Spasie voor jou, agter jou, links van jou en regs van jou. Die ruimte bo jou en onder jou. Ook nou bewus van die verbintenisse onderling. Tussen ons, tussen geliefdes wat vir jou lief is, dieper verbintenis. En net in hierdie groter ruimte van liefde en teenwoordigheid
nooi ek om jou om net vir 'n oomblik met enige fisiese vorm van 'n simbool iets van die selfsorg aan te dui. Daar kan jy jou hand op jou hart sit. Daar kan jy op 'n manier jou hande net teen mekaar wryf. Of jou duim binne in die palm. Of jou gesig probeer enige manier waarop jy iets van 'n stukkie selfsorg kan vertoon. Pieter Oberholzer wat saam met ons hierdie paadjie stap, het julle nou al gesien, is die manier waarop hy nogal weer hierdie proses werk, is om gereeld ietsie te skryf, gedig of iets waarin hy bietjie reflekteer oor die plek waar hy is en waar ons in die proses is. En hy het vandag vir my hierdie gestuur, hy is 'n spesialist, so hy kom gereeld in kontak in situasies waar daar COVID is en ek wil graag vir julle Pieter se gedig lees rondom COVID, wat iets vertel van hierdie manier waarop ons die proses met fyn bewussyn tegemoet kan gaan en daarby kan wees binne die groot ruimte. En ons het nou juist oor die pandemie nagedink en dis is hoe hy hierdie beleef het nog voor vanaand. Jy wat kom met golwe, hoeveel nog Ek stap deur jou gange van verwoesting met rooi kruise op soveel emosies, vrees, onsekerheid, moedeloosheid, teleurstelling, hartseer en woede. Die enigste sigbare liefde is die wat nog probeer en hulle raak ook moeg. Ek is juist besig om in stilte asem te haal. So pandemie, die bende emosie sanitize en kom sit hier by my op die stoep. Drink 'n koppie koffie en aanskou saam met my die grootsheid daar buite voor julle gaan. Wat ek van hierdie gedig nogal hou wat my opgeval het, is aan die een kant die rou realiteit te kan raak sien. Hierdie foto het hy vir my gestuur uit sy eie ervaring en met ander woorde aan die een kant doodgewoon die rou realiteit te kan sien. En dan ook eerlik te kan bewus raak van dit binne ingaan, gedagtes en emosies, dit wat om hom gebeur, maar dan ook op so 'n manier dit ek kan doen om dit nie te beveg nie, om dit nie te ontken nie, nie daarvoor weg te hardloop nie, maar hulle te nooi om hier te kom sit en te kom sien dat COVID en die pandemie is nie die enigste nie. En daar is 'n grootsheid en daar is 'n ruimte. Is aangrypend nie. Sjoe, ek moet sê, hierdie het my besonder aangeraak toe ek hierdie gelees het en dis nogal ek dink 'n baie mooi oefening wat ons kan doen om per geleentheid sommer 'n gedig te skryf en op so 'n manier hierdie te kan doen. Ek wil graag nou voordat ons aangaan dat ons net 'n klein bietjie bewegingsoefening doen, want dit kan dalk 'n bietjie swaar raak so. Kom ons doen gou 'n yogaatjie. Ek gaan 'n bietjie die kamera net kant toe skuif en dan gaan ek vra dat ons net so 4 oefeninge doen wat ons net so 'n bietjie die vloei deur ons liggame kan ervaar en dat jy 'n bietjie kan oefen ook om die bewegingsmeditasie 'n kontak met jou lyf te kan hê. So die eerste enetjie wat ons gaan doen, nadat ons telkens eers die skoonmaak ook gaan doen, so ons gaan die skoonmaak een doen soos ons gewoonlik doen. En daarna gaan ons
die eerste oefening doen. So kom ons begin net eers met die skoonmaak oefening. Wat jy doen van jou arms opvat, jou oë toemaak en as jy so voor jou oë verby gaan, probeer voel hoe dit alles skoon gevee word van wat verby is en jy kan net ontspan. En met jou oë wat toe is, wil ek jou vra om jou hande en jou vuiste te maak en verskriklik in te span. Ook jou voete en jou tone baie in te span en jou tone op te lig. Verskriklike inspanning en dan vir 'n oomblik te ontspan en stadig te ervaar wat die effek van die ontspanning op jou lyf, op jou hande en op jou voete is. Voel of daar 'n verandering in temperatuur kom, tinteling en ons doen dit weer. Span jou voete op en maak gebalde vuiste met jou hande. Druk dit hard saam en voel die pers, voel die druk, voel die spanning in spiere en in voete en laat span stadig. Voel hoe spiere ontspan, voel hoe interessant, unieke sensaties daar weer jou hande kom. En nog een laaste keer dieselfde lekker inspan met hande en tone optrek en weer eens rustig net ontspan. Kom ons maak skoon met op. En rustig voor jou oor verby. Volgende oefening is eenvoudige ene wat ons arms doodgewoon op na bo gaan met inasem, opstrek en met die uitasem maak jy voor jou bors so 'n gebedshouding met die duim wat in die sternum druk. En weer met die inaseming opstadig, voel die hande, voel die beweging, die spiere, strek lekker uit en voel hoog hoe ver jy kan strek nog 'n bietjie tot by die grens en uitasem op pad af. Voel dit saggies hoe die vingers teen mekaar raak, die duime raak teen mekaar en teen jou bors. En dieselfde weer met die volgende inaseming op en strek. Kom hierdie keer baie stadig. Voel die spiere wat beweeg. En vooral hoe jou hande en vingers nou nader mekaar kom, voordat hulle mekaar raak, is daar 'n spesifieke, besondere moment. Dit voel of jy dit kan vang net voor hulle mekaar raak, en dan die aanraking, en dan harder druk, duim teen die bors. En voel vir 'n oomblik of daar enige reste is van die beweging in jou lyf. En ons maak skoon. Die volgende strek is 'n strek wat bietjie agtertoe gaan wees. En soos wat jy nou so sit, gaan ons dieselfde doen, maar net hierdie keer terug strek. Agterkop terug met die uitaseming. En dan, as jy vorentoe kom, inaseming en die hande teen die bors. En dieselfde gaan ons weer uitstadig ook voel al die spiere wat nou beweeg. En strek heeltemal oop en voel die lyf teenwoordig hier net waar jy is. En inasem terug. Nog 'n laaste keer oop. Strek so ver as wat jy kan. En versigtig en fyn met jou grense. Dit is 'n stukkie deernis wat jy daar is, so lank wat jy daar kan hou, nog 'n bietjie. Hou hom nog 'n bietjie. Voel dan hoe hy warm word, hoe daar moontlik selfs pyn kan kom, of wees versigtig daarmee. Deernis daarin. Asem daarin terwyl jy so is en vorentoe terug. Kan jy die reste aanvoel in jou arms, wat 'n bietjie harder gewerk het? En kom ons maak skoon.
Die laaste ene wat ek jou nooi om nou vir 'n oomblik jou arms om jou te sit asof jy vashou, asof jy jouself vashou. Maak sommer vir 'n rukkie jou oë toe en voel die aanraking oor jou lyf, oor jou arms, jou hande waar dit aanraak. En dink bietjie nou wie hou vir wie vas. Is dit jou lyf wat jou lyf vashou? Dalk het jou lyf vashou nodig. Is dit jou lyf wat jou hart vashou vir die pyn en ongemak? Dalk het dit nodig. Dalk is dit jou bewussyn wat jou gedagtes en emosies en sensasies nou vashou. 'n Liefdevolle ruimte wat vashou. En dalk ervaar jy ook iets van die groep, almal wat nou ingeskakel is, wat saam vashou. Saam bewus is van mekaar. En ook dieper vashou. As dit vir jou gemaklik is om op 'n spirituele vlak te ervaar hoe jy vasgehou word. Lekker uitasem en ons maak skoon. Voordat ons aangaan, wil ek jou nooi om net eers 'n bietjie bewus te raak van wat die effek hiervan is op jou lyf. En het jy besef ook hoe die fokus dan nou geskuif het, nie? Het is ongelooflik wat 'n mens se kapasiteit is, dat jy aan die een kant dus kan inzoom op jou gedagte wêreld of jou verlede en pyn van bewus raak in jou hart, en dit kan intens wees, en jy kan verlies voel en emosies voel en in jou lyf, en dan skuif jy die fokus van jou aandag, nie? Na asem toe, na breër toe, na meer toe, en dan as jy dit in jou lyf gaan voel, kan jy die effek ervaar wat in jou binneste gebeur. Ons gaan nou 'n verdere treetjie gee met ons tema, en met hierdie tema wil ek eers net voordat ons by die swaarkry deel kom, wil ek net so 'n treetjie gee rondom ego en ons verstaan van ons identiteit, want ek het nogal oor en oor tot die bewussyn gekom, dat die manier waarop jy oor jouself dink, het 'n beduidende impak op hoe jy swaarkry beleef. Byvoorbeeld, as jy nou jou identiteit sien, as hierdie bak, en vir sommige is hulle identiteit, kom ons sê maar, hulle mooi geskoes maak hierdie, dit is 'n mooi gespierde lyf. En dis my identiteit, en dit is vir my verskriklik belangrik hoe ek lyk, en hoe ek presenteer, hoe my spiere is, en my identiteit word daaraan gekoppel. Anders sit weer hulle identiteit rondom hulle, kom ons sê hulle emosionele ingesteld, hoe gelukkig hulle is of nie is nie, en hulle persoonlikheid, en dit is hulle identiteit wat hulle dit aankoppel. Ander sal byvoorbeeld hulle, kom ons pat hierdie ene as, kom ons kry 'n boek vir die wat hulle identiteit rondom die intellektuele vind, en my opleiding en opvoeding, dis my identiteit, en my denke, en hoe goed my denke is. Ander weer oor hulle oortuigings. Hulle het nou weer rondom hulle oortuigings en dinge, is dit nou weer hulle belangrikste vorm van hulle identiteit en selfverstaan. Ander mense, en hoor net hoe gaan dit daar aan, he, in hierdie identiteitsbak. ander sien die hulle identiteit in hulle rol, hulle werk, van dit wat hulle doen. En hierso is 'n stukkie identiteit, as ek by die werk goed gaan, dan voel ek goed oor myself, en as ek 'n verhoging en 'n bevordering kry, dan voel ek uitstekend oor myself. Ag, so kan ons aangaan. Daar's verskillende maniere waarop mense hulle identiteit sien, en ek het nogal veral begin besef wat se groot impak dit het op die manier waarop mense dan reageer as daar moeilike tye kom. Want baie van hierdie tipe dinge wat ons hier het, wat ons as identiteit sien, gebruik ons juis om soms beter as anders te probeer wees, of ons probeer anders wees as ander,
of ons probeer apart wees van ander, ons identiteit af, baie duidelijk afgrens en afsny. En as dit vir jou so belangrijk is oor jou identiteit, dan kan jy denk, as jy dalk een van hierdie kernfacette van jou identiteit verloor, kom ons sê, jy het jou werk verloor. Te begin van jou, ek het sê dat februari nie werk nie, so kom ons sê, as jy nou daai effect het, wat gebeur as jou identiteit rondom jou werk was, en skielik verloor jy dit? Kan jy net vir oomblik die aanvoeling kry wat die impact daarvan kan wees? En ek wil gou vir julle net hierdie mooie aanhaling wys wat Erik Fromm geskryf het. En ek dink dit gee vir ons 'n baie goeie prentjie van hierdie proses. I am if I am what I have and I lose what I have, then who I have, who then am I? So as ek myself in een van hierdie fasette verbind het en ek verloor dit of dit gaan nie goed daar nie as ek dit aan my lichaam gekoppel het en ek word siek, of het aan my besittings gekoppel het en ek verloor dit. As ek dit aan iets anders gekoppel het, soos my emotionele gezondheid en dit gaan sleg daar, en ek verloor dit, dan wie is ek? So die vraag is nogal kritisch daar, dat ons onszelf daar sal aanvra, wat is wees en wat is hy? En wat is daai wees? Wie is jy ten diepste? En is daar een manier om my identiteit te vind, wat anders is, as wat jy net dit aan een ding gaan vastvat, en dat het meer kan wees, dat het dieper kan wees. Hierdie is die foto's van toe ons huis afgebrand het, so 2,5 jaar gelede. Dit was nog wel een redelike ervaring, jy kan jouself net indink, woensdagmiddag 12 uur, hier is die huis net in die brand, en dit is hoe dit na die tyd lyk. Daar het letterlik niks oorgebly van dit nie, buiten een dingetjie wat oorgebly het. Maar kom ek stop met eers daar en vertel vir julle interessante ervaring wat ons gehad het met dit. Toe die huis nou afgebrand het en ons daar staan en ons sien daar gaan alles, het was daar interessante emoties en gedagtes en gewaarwordinge wat by ons opgekom het. Ek het nogal vir my seun Bernard gesê, hoorie, kom ons sien hierdie as so half een navorsing oor wat gebeur met iemand se emoties en gedagtes en lyf as so iets met jou gebeur wat jou huis afbrand. So ons gaan fyn ingestel probeer wees om te kyk wat gaan aan. Monica sê toe op een stadium terwijl sy daar staan, is dit nie goed om nie verknog te wees aan jou goed nie? So en toe sy daai sinnetjie sê, toe besef ek, wow, hier is iets van een stukkie bevryding wat sy beleef, dat sy nie haar identiteit aan die huis en aan die inhoud van die huis gekoppel het nie, maar dat sy sê, maar my identiteit staan nou hier, dis nie ek wat afbrand. En dit was my die vreemdste geweest, ek kon nie glo hoeveel artikels en radioprogramme en selfs tydskrifte, mense het my gekontak om iets te skryf, om te sê oor die manier waarop ons het hanteer het, en ek kon glad nie verstaan wat die hoe haar is nie. En ek wil eerlik, ek kon nie verstaan wat dit is nie, want daar is mense wat baie erger goed beleef, ver erger, en nou is het asof die huisding nou so een groot issue is. En ek praat hier nogal met Dr. Stefan Botha, en ek sê vir hom, hoor, dit is vir my die vreemdste ding. daar is erger dinge wat mense deurgaan, en nou word ek gevra van hier en daar op te tree, en hier op radio, en hier een artikel te skryf, kerkbode, noem het, en ek verstaan nie die hoe haar daar oor nie. En toe sê hy een baie interessante ding. Hy sê toe, baie mense koppel hulle identiteit aan hulle besittings. En ek het dit tot op daai punt nie so verstaan nie. En dat het vir sommige mense verskrikkelijk erg is om te dink, dat omdat dit nou afgebrand het, het hulle identiteit afgebrand. En hy sê toe nogal een mooie ding, hy sê, jy sal dit sien baie mense se motors, hulle sit hulle baie identiteit in hulle motor. En as jy nou voor daai ou indraai, of daar gaan iets verkeerd met die motor, of wat ook al, dan word hulle identiteit daardoor aangeraak. Dit is eindelijk erg om te dink, nie? Maar so daarom moet ons regtig bietjie dink, waar kom die pyn dan vandaan? Want ons gaan allemaal die verskillende vorme van pyn, jy gaan ergens een verlies aan iets hê, maar as jy jou identiteit aan die facet gekoppel het, vooral, dan kan die verlies besonder erg wees. Natuurlijk is daar diep verbintenisse, ook met mense, wat het vir ons moeilik en swaar maak.
Maar ons moet ook fijn versigtig wees of ons nie dalk ons identiteit aan 'n persoon koppel. En dit het ek ongelooflik baie keer gesien, dat mense hulle rol as ma byvoorbeeld of as eggenoot, hulle identiteit so daaraan koppel, dat dit is wie hulle is, en as hulle die ander persoon verloor, dan verloor hulle identiteit. En die vraag is, het ons nie meer as dit nie? Is ons nie meer as al die dinge nie? Natuurlijk is die facette, en ek denk, mense sê die oppervlakkige identiteit, en het is ergens iets van wie ons, waarvoor ons geken word, maar as jy jouself net in termen daarvan definieer, dan bring jy vir jouself ongelooflike swaar kry oor jou lichaam. Daar is het geen wonder dat hierdie mooie aanhaling van wat is nou weer die ouse naam wat ek net gevoel by hierdie enetjie bykom. Ek sal nou by sy naam kom. Ek sien hy is nou daar van die skerm af. Maar ek gaan gauw vir julle lees wat hy skryf. Ken Wilber, daar is hy. So Ken Wilber het gesê, I have a body, but I am not my body. I can see and feel my body, and what can be seen and felt is not the true seer. My body may be tired or excited, sick or healthy, heavy or light, but that is nothing to do with my inward eye. I have a body, but I am not my body. I have desires, but I am not my desires. I can know my desires, and it's my desires. But what can be known is not the true knower. Desires come and go, floating through my awareness, but they do not affect my inward eye. I have desires, but I am not my desires. I have emotions, but I am not my emotions. I can feel and sense my emotions. And what can be felt and sensed is not the true feeler. Emotions pass through me, but they do not affect my inward eye. Selfs emoties do not affect my inward eye. I have emotions, but I am not my emotions. I have thoughts, but I am not my thoughts. I can know and intuit my thoughts. And what can be known is not the true knower. Thoughts come to me and thoughts leave me, but they do not affect my inward eye. I have thoughts, but I am not my thoughts. Hierdie gedig stel het ook baie mooi. I am not I. I am this one. Walking beside me, whom I do not see, whom at times I manage to visit, and whom at other times I forget, my werklike self, wat ek vergeet, who remains calm and silent while I talk, and forgives gently when I hate, who walks where I am not, and who will remain standing when I die. Ek dink hierdie uitnodiging bring ons allemaal by die punt om te sê, maar hoe sien jy jou werklike self ten diepste? Want dit wat jy op die ouend in hierdie bak van jou sien, en hoe belangrik jy hierdie goed laat wees rondom jou identiteit, het 'n radikale effek oor hoe jy op die ouend jou swaar kry gaan hanteer. As jy jouself kan sien as die ruimte, die bewussyn, die liefde, die vlerke van liefde en bewussyn, teenwoordigheid, wat die goue draad is deur alles wat verander. Hier binne-in gaan baie verander. Jy kan selfs as jy op 'n spirituele vlak wil sien, die koneksie, ook die kosmiese Christus, as jy dit wil sien, ergens manier ervaar van daai geborgenheid, my werklike self, dan is daar 'n ander geborgenheid en 'n ander houding waarmee ek die swaar kry in my lewe hanteer. En so daarom het ek besluit, kom ons begin net eers met hierdie ding. En daar is 'n baie mooi verhaaltjie van hierdie wyse ou, wat op 'n stadium het een van sy leerlinge die heeltyd gekla oor alles. Elke nou en dan klaai. Dan sit hierdie en dan sit daai, hy is geïrriteerd met hierdie en dan is hy geïrriteerd met daai. En toe besluit hierdie wysheer, okay, hoorie, hy gaan 'n plan maak. Hy sê toe vir jou, hoorie, kom hier. En hy gooi 'n klomp sout vir hierdie ouetjie in sy glas en hy sê, drink.
En die ookie proef. En hy sê, ja, hoor, dit is verskriklik sleg. Ek wil, hoekom laat jy my dit nou doen? Toe sê hy, goed, nou kom nou saam met my. En dan vat hy dieselfde hoeveelheid sout en hulle stap daar na meer toe wat daar naby is. En hy gooi die sout in die meer en hy skommel die waterkies op die keer. Hy sê, okay, drink nou van die water. En toe sê, ja, toe drink hy daarvan. Ja, natuurlijk is daar nie veel sout smaak nie. Die grootte van die ruimte waar binne die sout kom, bepaal ook hoe intens en hoe pynlik dit is. En die grootte van die selfverstaan rondom jou geborgenheid, jou ware self, teenoor hoe klein jy soms jouself definieer, het 'n radikale effek hoe pyn en verlies in jou lewe presenteer. So kom ons kyk bietjie na pyn. Hoe is dit dan nou met pyn? Pyn en swaar kry, ja, dis 'n iets wat na ons toe kom, of ons dit nou wil hê of nie, nê. En teenwoordigheid is eintlik 'n openheid vir die hele lewe. Vir alles van die lewe, die goeie en die slegte, die mooi en dit wat minder mooi is vir jou in elke seisoen. En as ons werklik oop kan wees oor die kaleidoskoop van ervarings, van emosies, van pyn en vreugde, van trane van lag en trane van huil en hartseer, en ons kan dit gaan ontmoet van 'n ander hoek af, dan kan die lewe soveel ruimer word, dieper. En dan kan selfs dit wat ons gewoonlik negatief beskou het, pyn en ongemak en selfs van hierdie emosies wat ons as sogenaamde negatiewe emosies definieer, as ons dit tegemoet gaan, met ander woorde turning towards, is die een manier waarop hulle dit stel, dan kan daar heeltemal 'n ander bewussyn vir mens oop. Daar's 'n baie mooi antieke verhaaltjie oor die twee pyne. En ek dink ek gaan hom net eers daai skyfie net eers vir julle kry, dan gaan ons gou die twee pyle se aanhaling kyk. Daar's hy. If a person is struck by an arrow, is it painful? If a person is struck by a second arrow, is it even more painful? In life, we can't always control the first arrow. However, the second arrow is our reaction to the first. This second arrow is optional. Die tweede ene is optioneel. So as jy nou net hierdie metafoor 'n bietjie bedink, elkeen van ons gaan altyd ergens iewers, ja, ergens in jou lewe 'n vorm van pyn beleef. 'N hartseer, jou toon stamp, siek word of wat ook al. So hoe dit ook al gebeur, wat ook al die pyn is, is daar een vorm van pyn wat jy nie kan ontwyk nie. Kom ons noem dit pyn. Maar die tweede pyn wat 'n pyl is die reaksie op dit wat jy nou beleef. En daai pyl, kom ons noem hom swaar kry, suffering. So die een is pyn en die een se naam is suffering. Pyn kan jy nie ontwyk nie, dit gaan daar wees. As jy jou toon stamp, as jy jou kar stamp, as jy iemand moet groet, daai pyn gaan daar wees. Maar die tweede pyn, die reaksie daarop het jy wel 'n invloed. En die manier waarop jy teenwoordig is en jy reageer op hierdie reaksie, dit gaan veroorsaak hoeveel meer swaar kry jy by die pyn wat daar reeds gaan wees, gaan jy bysit. So hoe meer ons fyn bewus kan wees oor die reaksie wat ons het op hierdie pyn, hoe meer kan ons met 'n ander houding die pyn wat daar is, reg hanteer, wys hanteer, beide teenwoordig kan wees en op die regte manier daarop reageer. Maar wat ons gewoonlik doen is, die pyn kom, maar in my kop kom hier 'n verskriklike klompie gedagtes en konsepte en filters waarmee ek verskriklik ooreageer. Die een is react en die ander een is respond. Die een is react, is absoluut net rou te reageer. Of gaan ek met wysheid reageer en nie deur die filters en dat ek bewus is van filters wat dit vir my erger maak. So as ek kan oefen
om bewust te wees van die tweede pijl. Want die tweede pijl help ons om eindelijk te besef dat daar een klompie mechanismes is wat ons wel oorbeheer het rondom pijn. En ek het al gesien dat dit ongelooflike effek in die doodgewoon as jy bijvoorbeeld kopseer het. En jy sê, oh nee, ek wil nie nou kopseer nie, ek moet al hierdie goeders doen, ek moet al daai goeders doen. Maar as jy eerst by die punt kan kom en sê, maar hoorie, ek gaan hierdie kopseer net vat vir wat hy werd is. Sonder die ekstra goed, want ek moet nog hierdie werk doen, ek moet nog daai doen, ek moet nog daai, en ek bou daarop, en 'n stukkie aanvaarding bysit, myself eerder hanteer, soos wat ek 'n vriend sou hanteer, wat kopseer het, en sê, ach joh, dis nou erg, waar is die seer? Vertel my, kan ek vir jou ietsie bring, wat dit kan help? Kan jy sê, dis 'n ander reaksie, as wat ek self oorreageer op dit, want ons reageer gewoonlik met, of 'n vorm van aversie, ek wil het nie heen nie, of jy ignoreer dit, of een vorm van verknochtheid, weet, ek soek hierdie ding, ek wil dit anders hê, dit moet nou anders wees. En dis hoekom verlede week se opmerking oor aanvaarding krities is, en hoekom ons daai steentjie moes bou, voordat ons vanaand tegemoet gaan. Kyk net byvoorbeeld na hierdie. Hierdie formule, die formule vir swaar kry, nie, nie vir pyn nie, pyn kom vanself. Pyn, dit wat jy nou nie kan keer nie, maal weerstand is gelyk aan swaar kry. Dink 'n bietjie daaroor. Hoeveel keer word die pyn wat daar is, deur jou weerstand vererger? En het jy al gesien wat se verskil dit maak wanneer jy dit kan regkry om daai weerstand nie weg te kry, is baie moeilik om het weg te kry, maar kom ons sê net van bewust te wees, sê, o, kyk nou weer hoeveel weerstand het ek teenoor hierdie ding, aha, net in die proses van bewustsein van weerstand, 'n bietjie meegee, toegee vir hierdie emosie, vir die pyn wat daar is, vir die verlies wat daar is, maak die swaar kry minder, pyn maar weerstand is swaar kry. Allowing pain to be, sê Eckhart Tolle, full attention is full acceptance. Allow the pain to be. Full attention is full acceptance. Facing deep pain and allowing it to be is the way of the cross, sê hy. Enlightenment through suffering. The worst thing in your life, your cross, turns into the best thing that ever happened to you by forcing you to surrender into death, in aanhalingstekens, om iets te laat gaan, forcing you to become nothing. So God becomes all. Die leer bak, so dat God alles kan word. Enlightenment through suffering, saying yes to what is. Hoe interessant is dit nie, nie? As jy dit net jouself in die situasie kan indink en hoe jy gewoonlik reageer op die swaar kry dinge. En dat ons al meer en meer bewus kan wees daarvan, dat daar ander maniere is om het te hanteer. En ek wil graag so'n aanhalingkie of wat net vir julle lees uit van die studiestukke wat daaroor geskryf is oor hoe die meganisme van mindfulness werk. Oeps, sorry. Hier is nou 'n groot foutjie. My delete key hak vast. Daar is hy. Goed. Daar gaan hy. Goed, ek gaan aanvaar dat my delete key het nou vasgehaak, so ek gaan rustig by dit wees, dis baie interessant, maar ek gaan hom gou vir julle share, en ek gaan net die paar punte uit hierdie paar artikels vir julle aanhaal, net om te wys hoe die meganisme werk van mindfulness, en 'n ander houding wat jy na die pyn toe beweeg, sodat jy daardeur 'n ander manier met pyn kan omgaan. So oor die meganismes van mindfulness, through the process of mindfulness, one is able to disidentify from the contents of consciousness and view his or her moment by moment experience with objectivity. We term this process reperceiving, as it involves a fundamental shift in perspective. So reperceiving can be described as a rotation in consciousness in which what was previously the subject becomes the object. Vroeger was die gedagtes en die pyn die een wat in beheer is.
die subject. Nou is die bewustzijn in beheer, reperceive, jy kyk nou na jou pijn en na jou gedagtes, dit word nou die object. It's a process whereby one gains an increasing capacity for objectivity about one's own internal experience. Net die bold deel en die volgende deel, whether it is pain, depression or fear, reperceiving allows one to disidentify from thoughts, emotions and body sensations as they arise and simply be with them instead of being defined by them. Dis is nou groot woorde, maar ek wil jou vra om net so verskriklik mooi in te zoom, want wat nou hier by mekaar kom, is nou die hele ding van identiteit en op 'n ander manier met swaarkry om te gaan. So, it is pain, depression, fear and reperceiving allows one to disidentify from the thoughts, emotions and sensations and simply be with them instead of being defined by them. So, ek is nie my depressie nie. Ek is nie my werksverlies nie. Ek is nie my huwelik wat gesneuwel het nie. Ek is nie 'n geskeide nie. Ek is iemand wat 'n egskeiding beleef het. Of as jy kanker het, ek is iemand wat die siekte het, maar ek is nie 'n kankerleier nie. Kan jy sien die verskil? Ek is iemand wat woede in my het. Ek is nie woedend nie. Kan jy sien, dis 'n totaal ander manier as jy jou identiteit nie sien in dit wat in die gedagtes en emosies in lyf aangaan nie, en dat dit nie in beheer is nie, maar dat bewussyn in beheer is, dan sê hy, this pain is not me, this depression is not me, this thoughts is not me. We are no longer controlled by the states such as fear and anxiety. And it enables you to experience even very strong emotions with greater objectivity and less reactivity. Nou kan jy respond met wysheid, nie net reageer nie. Through mindfully attending to negative emotional states, one learns experientially and phenomenologically that such emotions need not be feared or avoided. En ek moet eindelijk nou hierdie sinnetjie met nou even hierdie gedeeltekie, wat daar is, moet ek eindelijk ook nou merk. Want as jy dit ervaringsgewys kan ervaar, dat nie net in jou kop nou wat ek vir julle vertel nie, maar jy kan sit met die meditasie en die kom een negatieve emosie of die kom die pijn, jy kan die bak wees wat dit verwelkom wat daarna kyk en van 'n afstand af fyn ingestel daarheen beweeg, dit nie ontken nie, sê dis die pijn, dis die gevoel en dis hoe ek het hanteer en as jy dit voel, nie net in jou kop het nie, maar voel, dan is daar 'n ongelooflike ding wat in jou menswees gebeur. Jy begin 'n nuwe identiteit ervaar, nie net in jou kop nie. En jou verhouding verander natuurlik nou met dit, want die content itself, ek sê, dis baie mooi sinnetjie, emphasis is on changing one's relationship with thought rather than the content of thought. Ok, ek gaan daai goedjies nou maar verby gaan ter wille van die tyd, net weer eens die aanhaling, I am not my pain, I am not my anxiety, I am not my cancer, there is more right with you than wrong, we are here to gain access to that part of us which is not broken. Daai ware jy, dit is waarin jy toegang kry as jy in meditasie sit. Nou, hierdie gaan ek net vir 'n oomblikkie, onthou gou hierdie prentjie, maar ek sal hom nou afsit en dan kan ons dan sal ek julle dit hierna verduidelik. Maar onthou nou daai prentjie, die plat, vlak, so, en dan is daar sulke gedeeltjies wat opgaan en so. Ek gaan dit gou vir julle verduidelik. Dit is Daniel Siegel se fenomenale konsep van die plane of possibility. As ek nou vir jou sê, dink aan 'n tamatie, dink aan 'n ster, dink aan 'n tannie van jou of 'n vriend van jou, aan 'n muis of 'n boek of ergens 'n gediggie. Dink aan die binnenkant van 'n kerk of aan die binnenkant van 'n kroeg of die smaak van 'n ertjie of aan 'n glasbal. Dink aan die mooiste skildery wat jy in jou lewe nog gesien het. Kan jy eintlik, hè? Jy het 'n fenominale plane of possibility om aan te dink.
in enige moment, in hierdie moment, jy kan enig iets dink. Dis ongelooflik, maar wat gebeur, in sekere situaties, word hierdie plein een bietjie kleiner gemaakt dier een plateau, wat daar so, kom ons sê jy speel tennis, ek sien nou verder is nou daar aan die gang, maar nou is dit in die tennis milieu, so nou, denk jy nie die ander goed, maar wat jy wel aan dink is die skare en die bal en die spelers en die goed, so dit beperk nou al die ander moontlikhede, jy gaan nou in die tomatie dink en een of ander gedigje en een mooie skilderij nie, jy gaan nou die tennis goed bedink, en dan as jy nou nog verder kan focus op die pijntjie wat opgaan, kan jy op die bal focus, net op die bal, jy kan inzoom op die bal, en jy kan absoluut ingefocus wees op hom. En wat hy skryf is, ons het die kapasiteit in ons focus, in ons denken, om uit enige iets te dink, om in een plateau te dink en op te gaan, en ons kan skuif. Daai skuif is een fenomenale gawe. En in ons hantering van swaarkry, van ons pijn, en angst kan ons soms inzoom tot by die pijntjie, en ons kan voel, hier sit die pijn, hier is die situasie, maar is so nodig om die aanpasbaarheid te hê, om die groot prentjie te kan sien, en weier te kan sien. So is een ongelooflike concept wat hy het, nee, die plane of possibility, wat die mens in jou menswees het, en nou ja, ok, kom ons gaan so 'n bietjie 'n tree verder, en ek wil gou vir julle, die laaste treetje gee oor stress, voordat ons met die laaste oefeningie gaan afsluit. Want ek dink, rondom al die type swaarkry, is stress ene wat nou nie altyd so prominent is nie. Dis wel in die achtergrond het stress een rol. Maar ek dink, dis een van die goed wat ons die siekste maak, en wat ons baie keer die minste van bewus is, en min na toe beweeg. Ek het in myself gesien, verlede week was het baie erg geweest vir my voor die aanbieding, ek het op 'n stadium regtig soveel stress beleef, en ek moet nou gaan stap, en ek moes gaan stap in die ruimte gaan sien, en so aan, en vir myself sê, dankie stress, ek besef, jy dink, het is baie ernstige gesien, en het is so, maar die wereld is ook groter as net dit, en ek moes ruimte kry, en spasie kry, en die plane of possibilities deurwerk, en sê, dankie vir stress, maar kom ons kyk net so vinnig na baie oulike manier waarop die dot B, wat die kursus wat ek in Londen gedoen het, vir die jong mense en die kinders verduidelik hoe stress werk. Ek gaan twee kort videokies na mekaar wys en dan gaan ons 'n bietjie daaroor nadink. Whether we like it or not, bad stuff happens. And life isn't always easy. And when something difficult or stressful happens, our body reacts in the same way it's done since the Stone Age. Fear takes over, and our body kicks into fight, flight, or freeze mode. Either we fight this threat to our survival, we fly away from it as quickly as we can, or we freeze, hoping we won't be seen. There's no time for us to think. Using our prefrontal cortex, the bit of our brain which talks us through our problems and tries to solve them. We've just got to do something. The brain's panic button, the amygdala, sounds the alarm and sends signals straight into the body. The heart beats faster, pumping blood to the major muscles so that we can run away. We breathe more quickly to oxygenate the blood. And the bowels get rid of excess weight so we can move faster. The human mind is an amazing thing, but it was originally built more for survival than for happiness. Once upon a time, when we lived in caves and fought saber-toothed tigers, we needed to be on the lookout for threats and dangers all the time. This is why nowadays, even when things are going well, the mind will often end up thinking about what is threatening us, about what is going wrong. We're not that different now to how we were thousands of years ago. This means that even something really small, like the way somebody looks at us, or a few words they say, or even a simple text, might snag our attention. And we just can't stop thinking about it. We chew over the same thoughts again and again.
This is called overthinking, ruminating, or catastrophizing. One tiny thing can snowball into stress, anxiety, frustration, or depression, which we find hard to escape from. In bed at night, we may find that we can't stop thinking. And sometimes this can stop us getting to sleep or wakes us up in the middle of the night. Terwijl ik nou hierdie wijs, hierdie prentjie wat hulle daarna vertoon is om te sê, op een stadium was daar in ons ontwikkeling tydperk aan die linkerkant wat ons spanning of stress beleef het, maar daar was ook kampvuurtye wat ons kon rus en ontspan, so daar is hierdie hoë impak en dan was daar rustige tye, maar nou, met ons huidige manier van leef, is daar kampvuurtye in die daar nie, en die stress is van 'n ander aard, wat die heel tyd daar is, en dit veroorsaak natuurlik dat al die hormone en al die reaksies in die lichaam die heel tyd daar is, asof ons die heel tyd onder hierdie groot uitdagings is. En daarom is die uitdaging vir ons om met wysheid daarmee te werk, om na die stres te kyk, om het nie te ignoreer nie, nie verby dit te hardloop nie, maar hierdie is nogal 'n prentjie wat mens nogal laat rol, nie. Maar om letterlik na jou stres te kyk, en om te gaan probeer bepaal waar dit vandaan kom, hoe dit funksioneer, hoe dit in jou lyf presenteer, en dat jy fyn ingestel kan wees daarvoor. Byvoorbeeld, dit te vra, jy weet, waar sit dit in die lyf? Wat se gedagtes is die gedagtes wat ek voer of voed, wat gewoonlik na hierdie spanning lei? Ek het byvoorbeeld al gesien, ek het so 3 goeders wat ek gereeld sien, wat ek my spanning veroorsaak. Die een het ek gesien, ek herinner myself oor en oor en oor aan wat ek moet doen. Dis interessant, oor en oor, jy moet dit doen, en al wat ek doen is, ek het dit neergeskryf, ek het 'n elektroniese dagboek, maar nog steeds herinner ek my die hele tyd. Die ander ding is, ek sal byvoorbeeld rehus, weet, voor die tyd, voor ek die ding moet aanbied, oor en oor en oor, en dan sal ek weer na die tyd weer recap daaroor, ek moes dit gedoen, en op die oomblik is dit daai, asof ek dit die hele tyd aanbied, nee, as ek voor die tyd voorberei, is goed om gevoorberei te wees natuurlik, maar as dit net bekommernis is, waarin ek myself in daai skoene bevind, van ek is nou in daai gesprek, of ek bied nou 'n ding aan, en na die tyd, is ek nou weer besig om daar te dink wat ek moes gedoen het, is ek nog steeds daar, so nou bied ek nie meer net 'n uur lang hierdie ding aan nie, ek bied het vir dae lank aan, want my kop is die hele tyd daar, en as my eers begin sien, dis wat my kop maak, en dan kom hierdie emoties, wat se aksies en reaksies in my emoties ook al kom, so ek dink rondom spanning, wil ek ook vir jou vra om nogal daar bietjie met 'n fyn ingesteldheid na jou liggaam te luister, jy weet, waar spanning begin sit en hoe dit vir jou presenteer, by jou skouers, hartklop, bloeddruk, asemhaling, vlak asemhaling of diep asemhaling. Die ding dat mens voel, jy moet baie keer toilet toe gaan, hoe jou brein sif is of nie sif is nie. Die effek hiervan is dat jy weet, moegheid kan aanvoel, dat jy slaapprobleme kan kry, kopseere kan kry, rugpyn, hoë bloeddruk. Ja, so kan ek seker maar aangaan met al die siektes wat dit tot gevolg kan hê. Maar ek dink nogal, ons moet die uitnodiging hoor ook, dat ons meer fyn aangevoel oor ons liggaam en spanning kan wees. En die manier waarop ons dit doen, is nie om jouself te veroordeel en kwaad te wees vir dit nie. Want as jy dit eers doen, dan gaan jy regtig vir jouself net nog meer moeilikheid maak. So die uitnodiging is, luister na jou lyf, wees teenwoordig daarby, pause bietjie, maak tye van kampvuur, sodat jy 'n bietjie na jou binneste kan kyk, selfsorg kan toepas, 'n body scan kan doen, en dat jy dis 'n ander manier ook na jouself kan kyk. Ons gaan nou afsluit met 'n laaste gedeeltetjie, en dit is, ek dink ek gaan net, miskien net so kort opmerkingie oor die pynliggaam maak, maar ek gaan dit net vinnig maak. Eckhart Tolle praat van, in sy boek A New Earth, wat ek dink een van die beste boeke is, geskryf oor ego en rondom jou pynliggaam, en hy noem die pynliggaam as die konglomeraat of die kompilasie van al die pynlike dinge in jou lewe, wat amper 'n persoon word, iets word,
wat kan reageer, wat pijn druk plekjes het. en hy sê, hoe meer jy bewus kan raak van hierdie pijnlichaam van jou, want hy oorreageer, of sy kan verskrikkelijk aangaan in sekere situaties, en is juist dan, wanneer hy sê, oh, dis die pijnlichaam, ergens het iets in die verlede gebeur, wat pijnlijk was, en nou is ek druk seer. Iemand moet net nie vir my dit sê nie, of as hierdie persoon kom, want ek het in my kop, hierdie persoon, hierdie pijnlichaam leef so, en is so teenwoordig, dat ek nie altyd achterkom, dat die pijnlichaam sy eie lewe het nie, en my lewe oorneem, en my gedagtes oorneem. Die pijnlichaam en emoties neem selfs gedagtes oor, en sê, o, want ek, sê maar, die pijnlichaam is verbind met iemand vir wie jy kwaad is, of negatief oorvoel. Dan is die pijnlichaam die een, wat die hele tyd jou gedagtes gaan voer, want kyk wat doen daar, kyk wat doen daar, hy maak het net erger en erger. En die pijnlichaam word die lens soms dan, na waar jy die hele lewe na kyk. En dit kan regtig jou lewensgeluk steel. As jy die pijnlichaam voed, en nie besef dat daar ruimte moet wees rondom die pijnlichaam. En weer eens, as jy bewus raak van die pijnlichaam, van die konglomeraat, van klomp dinge wat jy nie baie logies altyd is nie, is om met sagte, deernisvolle teenwoordigheid daarheen te beweeg en te oefen om dit te laat gaan. Hoe meer ons kan oefen om dit te laat gaan, kan ons die ervaring van ligtheid en bevryding kry. Ek wil nou graag een bergmeditasie doen. Nou, die bergmeditasie begin ook met die basiese fondasie doen, en dan gaan jy genooi word om een berg in jou verbeelding te sien, en verskillende aspekte van die berg te beleef. So, geniet dit nou saam, maak jouself lekker gemakkelijk, sit lekker gemakkelijk, en kry vir jou een posiesie waarin jy nou ook net jou oor kan toemaak, net een bietjie rustig kan word. Die intentie gaan wees, is dat ons nou teenwoordig gaan wees, waar jy is, geanker te wees. So teenwoordigheid is die een uitnodiging, en die ander uitnodiging is die uitnodiging van om met liefde ook teenwoordig te wees. Kom ons haal lekker diep asem, terwyl jy voel hoe jou voete vas aan die grond is, en as jy uitasem, voel sommer asof jou voete in die grond in vas gaan, en daar wortels uitvloei en groei in die grond in. En nog een keer dieselfde, net lekker jou voete wat in die grond in vas groei, dat jy geanker is en vas is. Nou wil ek jou nooi om in jou verbeelding een berg te kry. Een berg in gedagte te hou, dit kan een werklike berg wees. Dit kan soos die een wees wat op die skerm is, maar jy moet weer oor toemaak as jy wil. Of jy kan sommer een verbeeldingsberg ontwikkel, of jy kan een tafelberg dink. En ek wil jouself nou eers indink in hierdie berg. Hoe lyk hierdie berg? Is daar klippe op die berg? Is daar gras? Is daar bome teen hierdie berg? Blou lig, of hoe lyk die weer by hierdie berg waar jy nou is? En jy sien, daar is 'n stroompie moontlik langs die berg, gras en ander plante langs die berg. En jy kan sien, hierdie berg het 'n hoogtepunt, en dat hy ook aan die kante af waar hy vas is in die aarde en daar geborge is. Wil jou nou nooi om vir 'n oomblik jouself in te dink dat jy die berg is, dat jou kop die boepunt van die berg is, dat jou skouers die kante van die berg is, en dat jy so vas en geankerd is daar waar jy is in die aarde, soos wat die berg vas en geanker in die aarde is.
jy weet dat elke dag kom daar verskillende weerstoestande oor jou berg, oor jou lewe. Daar kan daar oggend vroeg vreeslik baie reën wees, soos in die Kaap met storms. Kan ooptrek en sonskyn wees op jou berg. Dit kan nag word met tyd, weer dag word. Soms ook selfs haal wat jy beleef en nog steeds te midde van al hierdie verskillende ervarings van haal en weerstoestande, is jy vas en geanker, is jy veilig. Seisoene kom en gaan ook. Daar is die seisoen waar alles op jou berg grys en vaal is, waar daar nie veel kleur is nie, koud, kan selfs sneeu wees, maar steeds is die berg geanker en vas. Dan kom daar lengte wat stadig sy kop deursteek en is daar tye wat jy lewe voel en tinteling voel, vars lig en groen blare, tinteling ervaar, steeds is jy vas en geanker, en die son kom, en soms is daar baie groei, en is daar weligheid, en voeltjies wat sing, en kleure, en beweging en aksie, maar ook die brandende warm van die son, wat bak teen jou en die druk en die spanning en baie beweging en aksie wat plaasvind. En steeds is jy vas en geanker en veilig. Herfs kom ook, waar jy blare laat op jou laat voel, op jou val, hoe die tyd koeler word en selfs in herfstyd, as alles verkleur, is jy geanker en vas. Het kan ook wees dat daar 'n brand ontstaan op die berg. En die brand verwoes dit wat vir jou belangrik is en wat jy baie waarde aan geheg het. Wat absoluut net verwoestend die lewe oor jou brand, wat jy nie oor beheer het nie. Die pyn daarvan, die verlies daarvan, die rook, die verstikkendheid daarvan op emosies, op jou lyf, op jou gedagtes. Maar jy is steeds geanker, vas en veilig. Die reën val weer, al is die roet van die brand nog steeds in die berg, val die reën en kom daar weer nuwe groen grasies. Daar begin weer voeltjies sing, strome begin vloei en die berg herstel na sy vorige groenheid en lewe. En steeds is die berg vas en veilig. Ek eindig die aanbieding gedeelte met 'n gedig, The Invitation. It doesn't interest me what you do for a living. I want to know what you ache for. And if you dare to dream of meeting your head's longing, it doesn't interest me how old you are. I want to know if you will risk looking like a toot for love, for your dreams and for the adventure of being alive. It doesn't matter me what planets are squaring your moon. I want to know if you have touched the center of your sorrow.
If you've been opened by life's betrayals or have become shriveled and closed from fear of further pain. I want to know if you can sit with pain, mine and your own, without moving to hide it or fade it or fix it. I want to know if you can be with joy, mine and your own, if you can dance with the wildness and let the ecstasy fill your tips of your fingers and the toes without cautioning us to be careful, to be realistic, to remember the limitations of being human. It doesn't interest me if the story you're telling is true. I want to know if you can disappoint another and be true to yourself. If you can bear the accusation of betrayal and not betray your own soul. I want to know if you can be faithful and therefore be trustworthy. I want to know if you can see beauty even when it's not pretty every day. And if you can source your life from God's presence. I want to know if you can live with failure, yours and mine, and stand on the edge of the lake and shout to the silver moon, yes. It doesn't interest me to know where you live and how much money you have. I want to know if you can get up after a night of grief and despair, weary and bruised to the bone, and do what needs to be done for the children. It doesn't interest me if you who you are, how you came to be here, there. I want to know if you will stand in the center of the fire with me and not shrink back. It doesn't interest me where or what or with whom you've studied. I want to know what sustains you from the inside when all else falls away. I want to know if you can be alone with yourself and if you truly like the company you keep in that empty moments. Ek wil afsluit deur net vinnig vir julle 'n wens toe te wens. Daar's die invitation. En dit is die wens, mag die pyn die sandkorrel wees wat tot die parel lei in jou wese. En baie dankie vir vanaand se saam tree gee deur moeilike areas vol distels en dorings, maar wat ook kan lei tot die mooiste uitsigte en die diepste rykdomme en die wydste ruimtes. Mag jy elkeen daarin groei.